Goedemiddag, kan je alsjeblieft jezelf voorstellen? Mijn naam is Leighton Hendricks. Ik woon in Porto. Ik is een jong entrepreneur en heb mijn eigen fitness facility, namelijk Now Get Active. Leighton, kan jij voor mij vertellen, voor jij die NYDA graad gekregen hebt, hoe was je leven voor dit? Ik zou zeggen, het was challenging. Definitief baie challenging, want ek het eerstens 'n besigheid begin sonder enige kapitaal. So in die sens is het vir enige persoon wat 'n besigheid begin in die stadium baie challenging. Dit was baie challenging geweest, uitdagings elke dag gebring, en ook omdat ek my besigheid buite begin het, was het baie iets anders vir mense. Mense het dit nie verstaan nie, mense het nie my visie verstaan nie. So ek moet baie mense oortuig het oor hoekom dit gaan werk, hoekom gaan dit werk om buite te wees, buite te exercise, en hoekom my kies bo 'n ander gym wat gerieflike fasiliteite het en so. So dit is maar die story, ja. En Leighton, hoe sal jy sê, hoe het die grant jou lewe verander? Ek sal sê baie. Dit was erg waar vir my stepping stone, vir waar ek wou uitkom en waar my visie was. Dit het baie vroeg in my journey gebeur en ek is baie dankbaar daarvoor. So dat het baie positieve dinge in my besigheidsjourney gebring, meer kliënte gekry. Ek het 'n groter variasie nou wat ek vir my kliënte kan gee, so in daai, ja. En Leighton, wat is jou visie vorentoe? My visie vorentoe is definitief om is groei. Dit is een van my main woorde, is groei. Want het baat nie uit die besigheid en daar is geen groei in nie. So vir my is dit belangrik om te groei met my besigheid en te groei in my kliëntebasis met my equipment wat ek het en so, verstaan? So vir my is dit net belangrik, en dan ook met my kliëntebasis te groei om daai loyaliteit te bou. Dit is ook nogal 'n key word in my proses in, en wat ek wil hê is dat die loyaliteit tussen my en my kliënte daar moet wees, dat ons saam moet groei en saam moet werk aan die visie waar ek wil wees. En dan laastens, Leighton, is daar enige iets wat jy vir jong mense wil sê wat ook 'n droom het? Wat ek vir die jong mense sal sê is dat wie nie waag nie, wen nie. So jy moet waag. Jy moet waag, en as jy nie waag nie, dan jy sal nooit weet nie. En dit was vir my gewees in die begin, dat ek het 'n kans gevat en dit het vir my goed uitgewerk. Dit het vir my gewerk. So jy moet waag, want jy gaan op die ou einde van die dag gaan jy met baie vrae sit. Sou het gewerk het, as ek het gedoen het, sou ek 'n sukses gemaak het, en om daai vrae vir jou te beantwoord, doen dit net. So ja. Baie dankie, Leighton, en sterkte met jou pad vorentoe. Dankie.